Voorbereiding vorm 'n integrale deel van elke Christen gelowige se gebedslewe. Ons lees Jesaja 59 vers 16. Hy sien dat daar niemand tussen beide tree nie. Hy is verbaas daaroor. My vraag aan jou vandag is, hoe bid jy? Hoe is jou voorbereiding vir veral die siekes? Doen ek en jy voorbereiding vir die siekes bloot net omdat dit 'n gewoonte is? En omdat ons voel ons moet dit daarom deel van ons daaglikse gebed maak om vir die siekes te bid, sodat ons nie skuldig voel en ons miskien selfsugtig mag voorkom voor God nie. Doen ons voorbereiding vir die siekes op 'n wyse wat ware geloof, verwagting en empatie verteenwoordig. Jy sien, wanneer ek en jy vir 'n lang tydperk in ons lewens goeie gesondheid ervaar het, vergeet ons hoe dit voel om siek te wees. Vergeet ons die gepaardgaande pyn, vergeet ons van die gepaardgaande trauma wat deel uitmaak van siek wees. En vergeet ons selfs van die onsekerheid wat deel daarvan uitmaak. Ons vergeet van die feit dat die siekes dikwels worstel met vrae soos, gaan ek hiervan herstel? Hoe lank gaan ek nog so siek wees? Gaan die seer, die pyn, die lyding dan geen einde hê nie? Gaan daar dalk enige langtermyn nagevolge van hierdie siekte van my wees? En so kan ons seker nog honderde vrae hierby voeg. Jy sien, ons verloor voeling met hoe dit is om siek te wees. En dis dan juist hierdie gebrek aan voeling wat meebring dat ons nie met 'n Christelike geloof, wat 'n verwagting en empatie verteenwoordig, tot die Vader nader in gebed vir die naaste en veral vir die wat siek is nie. Ons doen voorbereiding vir die siekes sonder om ons en hulle aan God se gesag en genade te onderwerp. Sonder om in dankbaarheid reeds vir die Vader dankie te sê vir dit wat hy nog gaan doen. Menigmaal gaan die gebed van voorbereiding vir die siekes daaroor om onsself te laat beter voel, minder skuldig en nie om die genesing van die siekes nie. In ons proses van op onsself fokus, vergeet ons van die krag van 'n gebed wat in ware geloof gedoen is. Vergeet ons dat Christus homself in sy gebed voor die opwekking van Lazarus uit die dood daarop gewys het dat dit nie oor homself moet gaan nie. Wanneer ons in die aand, die oggend of deur die dag aan die siekes dink en voorbereiding vir hulle wil doen, kom ons herinner onsself aan die laaste keer toe ons regtig siek was, oor hoe ons gevoel het, en dra dan hierdie mense met 'n ware geloof, met ware toewyding, empatie en 'n verwagting van genesing aan die Here op. Onthou, daar is mense wat so siek is dat hulle nie suiwer denke het nie, en dalk as verlorenes kan sterf. Mense wat as hulle die kans kon kry om hulle sondes en tekortkominge te kon bely, dit na hierdie siekbed of siekte toestand dadelik sou doen. Nou is hulle egter nie so siek dat hulle nie daarvan in staat is nie. Kan ek hier bekostig om op 'n halfhartige manier vir hierdie mense voorbereiding te doen? Onthou, dit gaan nie slegs oor hulle genesing nie. Wat gebeur as hulle sou sterf as ongereddenes, omdat ek en jy ons Christelike pligte versuim het? Wat dan? Die woord van God is vol voorbeelde waar mense genees en gered is deur opregte gebed en ware geloof. Ek wil afsluit met 'n paar van hierdie teksverse. Lees dit gerus weer, oordink dit en besluit dan self waar presies u op hierdie stadium is in die voorbereiding vir ander, en besonder vir die siekes. En indien nodig, bring verandering in die gebedslewe tot stand. Vra die Heilige Gees om u te lei en doen wat reg en aanneemlik is vir ons Skepper God, in sy drie-eenheid as God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Ons lees in Hebreërs 5 vers 7. Gedurende sy aardse lewe het hy aan God, wat hom uit die dood kon red, gebede en smekinge geoffer met 'n harde geroep en trane. En sy gebede is verhoor vanweë sy eerbiedige onderworpenheid aan God. Johannes 11, 41-42 sê vir ons, hulle neem toe die steen weg waar die oorledene lê. En Jesus het sy oë opgeslaan en gesê, Vader, ek dank u dat u my verhoor het, en ek het geweet dat u my altyd verhoor. Maar terwille van die skare wat rondom staan, het ek dit gesê, sodat hulle kan glo dat u my gestuur het. Handelinge 9 vers 40 sê vir ons, en Petrus het almal buitentoe gestuur en neergekniel en gebid, en het hom na die liggaam gedraai en gesê, Tabitha, staan op. En sy het haar oë oopgemaak, en toe sy Petrus sien, het sy regop gesit.
Laastens kyk ons na Jakobus 5. Ons begin by vers 14. Is daar iemand siek onder julle? En verder in vers 15 lees ons dan, en die gebed van die geloof sal die kranke red, en die Here sal hom oprig. Selfs as hy sonde gedoen het, sal dit hom vergewe word.